Goeiedag en welkom by SA Gemeente se aanlyn diens. Hoe wonderlik is hierdie tyd van die jaar tog nie. Alles glinster en almal lyk bietjie meer hoopvol as so 'n paar weke terug. Voor ons vandag begin, kom ons sluit die oë en kom ons bid saam. Here, dis met hoop en verwagting wat ons vandag voor U kom. Wat ons na U woord toe kom, Here, om U woord te hoor, hoe dit teenwoordig raak in ons lewens. Hoe Heilige Gees spreek tot ons elkeen en maak U wil vir ons bekend, want U dienskneg en U diensmaagd wil luister. Amen. Soos Dr. Rian aan die begin van die maand en begin van Desember verduidelik het, is dit vir die kerk in die weke wat oploop na Kersfees belangrik, want ons vier Advent. Tydens Advent leef ons met 'n verwagting. Elke week kom ons met 'n stap nader aan Bethlehem, 'n stap nader aan die geboorte van ons Here Jesus Christus. Soos 'n kind wat wag om 'n geskenk oop te maak, kyk ek en jy met groot verwagting na Kersfees. Want Kersfees is een van ons belangrikste datums op ons Christelike kalender. En dit is reg dat ons in groot verwagting daarna uitsien. Charles Spurgeon het gesê, "Let every heart prepare him room, that he may reign over hearts which are waiting and longing for him." As ek en jy terugkyk na die herinneringe van vorige Kersfeeste, en ek dink veral aan daardie herinneringe van Kersfees as kind, kom ek altyd agter dat ek op ou Kersaand meer onthou as wat ek die Kersdag onthou. En ek dink dit het te doen met die gevoel wat opbou van verwagting in mense lewe. Die opwinding van Advent en die Kersseisoen kulmineer een laaste aand met die wete dat die volgende oggend daar 'n geskenk van hoop vir ons sal wees en dit inhou. En hierdie gevoel van verwagting oortref gewoonlik die daad van die oopmaak van geskenke, want die verwagting was deel van die geskenk self. Op hierdie oomblik vanoggend is ons op die punt tussen verwagting en viering, tussen duisternis en lig, tussen Advent en Kersfees. Tydens Advent onthou ek en jy hoe ons dit gehad het voordat Jesus gekom het, toe daar net duisternis was en die profete soos Jesaja gewag het op die lig. Advent is 'n tyd wat dui op die verskuiwing van die duisternis na die lig toe. Woorde weer klink in die profesie van Jesaja: die mense wat in die duisternis gewandel het, het 'n groot lig gesien. En dit is met groot hoop dan en groot verwagting dat Jesaja die koms aan ons beskryf en verkondig van ons Here, wetende dat die tyd van wag binnekort tot 'n einde sal kom. Die evangelies gaan aan waar die profete opgehou het. Terwyl die profete met groot verwagting vorentoe gekyk het, het die evangelies teruggekyk na die verlede, baie soos ons vandag kyk en die vervulling van die profesie in Jesus Christus sien gebeur het. So Advent is 'n tyd waarin ons die hoop, die vreugde, die vrede, die liefde van God verwag en ervaar. Jesus se geboorte was nie 'n random daad nie, nie 'n ewekansige geboorte wat God besluit het om te gebruik nie, maar dit was 'n beplande gebeurtenis. Daardie Kersnag is vervul wat so lank gelede geskrywe is. Daardie Kersnag is 'n kind met gesag op sy skouers gebore en is hy genoem, soos Jesaja 9 vers 5 van ons weergee, vir ons is 'n seun gebore, aan ons is 'n seun gegee en hy sal heers en hy sal genoem word wonderbare raadsman, magtige God, ewige Vader, vredevors. Dit is as gevolg van hierdie wonderlike vervulling van profesie dat ons elke jaar terugkyk en die profete onthou en hulle afwagting voel. Ons onthou die disippels en die evangelieskrywers. En ek en jy staan verwonderd oor die vervulling van die profeseë. En ons onthou daardie betekenisvolle nag. Ons vier fees saam met die kosbare Maria, soos Dr. Sebastian verlede week verduidelik het, en Josef en die herders en die wyse manne, terwyl ons daardie verwagtingstydperk oorgaan na die tydperk van groot viering toe. Vir baie mense in hierdie wêreld vandag is Kersdag 'n enkele dag van viering en miskien verandering. Maar vir ons as Christene duur die tydperk van vrolikheid en betekenis baie langer. Terwyl ons van verwagting na viering beweeg, wil ek jou vra om te onthou wat dit is wat ek en jy vier. Laat ons die rede vir Kersfees onthou. Laat ons die onthou en verstaan van die versierings wat ek en jy aan die bome en in ons huis hang, inneem. Laat ons weet dat al die vieringe, al die tradisies, alles rondom Christus Jesus sentreer. Die immergroen kersboom as simbool van die mensdom se ewige hoop in God. Die ster as die teken van die vervulling van God se beloftes. Die kersse rondom ons as herinnering van die warm lig van Christus wat die duisternis verdring en ons toefou in sy liefde. Ja, die kerskrans wat ek en jy sien aan deure hang, wat 'n uitdrukking is van God se oneindigende liefde, die hulsplan, die onsterflikheid wat voorgestel word daardeur, die blare, die hollybessies wat die doringkroon en die bloed van ons verlosser uitdra en uitbeeld. Ja, as jy en ek na die geskenke onder die boom gaan kyk, moet ons die grootste geskenk onthou. Johannes 3 vers 16 sê vir ons, God het die wêreld so lief gehad dat hy sy enigste seun gegee het, sodat die wat in hom glo nie verlore sal gaan nie, maar die ewige lewe sal hê. So verstaan ons die boodskap van verwagting wat die engele gebring het. Die engel bo op die kersboom vul ons met 'n verwagting oor hulle woorde. Lukas 2:14, eer aan God in die hoogste hemel en vrede op aarde vir die mense in wie hy welbehaag het. Wat beteken hierdie vrede? Johannes 16 vers 33 sê, dit het ek vir hulle gesê, dat julle in my vrede kan hê. In die wêreld sal julle verdrukking hê, maar hou goeie moed, ek het die wêreld reeds oorwin. Die vrede van Kersfees beteken nie om in 'n plek te wees waar daar geen geraas, gevaar of moeilikheid of harde werk is nie. Vrede beteken om te midde van dit alles steeds kalm in jou hart te wees. Vrede is nie 'n gevoel wat gekoppel is aan omstandighede of doelwitte nie. Die vrede van Kersfees en God is 'n mens. Is die koningskind in die krib wat jy en ek verwag, en sy naam is Jesus Christus. Wanneer ons sy vrede ervaar en ons die kersklokke hoor, hoor ons God se stem wat elke verlore kind terugroep. Dietrich Bonhoeffer het dit so verwoord: "The celebration of Advent is possible only to those who are troubled in soul, who know themselves to be poor and imperfect, and who look forward to something greater to come." So die boodskap van Kersfees in 2024 is meer relevant vir jou en my as ooit tevore. Maar die vraag bly dieselfde. Leef jy in afwagting op die koms van jou Here? Het die geboorte van Jesus jou en my lewe verander en getransformeer? Gaan sy lewe steeds jou lewe verander? Aangesien sy teenwoordigheid deur God se Gees ons verander as individue, as kerk en as gemeenskap. Net soos elkeen van die kersversierings in ons huise en ons bome buitekant 'n stukkie waarheid van God se verhaal van liefde oordra, so is elkeen van ons se lewens 'n getuienis. Ons woorde, ons dade, ons verhoudinge, ons reaksies vorm saam met die engele, die apostels, die gelowiges van alle eeue, die goeie boodskap wat verwagting en verlossing bring na die wêreld toe. Lukas 2 vers 11 sê vir ons, vandag is daar vir julle in die stad van Dawid die verlosser gebore, Christus die Here. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, in hierdie adventsseisoen nader ons U met verwagting en afwagting. Ons harte is vol hoop en dankbaarheid. U het beloof om ons nie in die donkerte van ons sonde te laat nie, en met Kersfees herinner U ons dat U belofte waar geword het. Jesus Christus, Immanuel, God met ons. Daarom wag ons in nederigheid en vreugde op die koms van U Seun, wat lig gebring het in 'n wêreld vol duisternis. Hy het gekom om die sondaar, om elkeen van ons te red, die gebroke te genees en om liefde en genade oorvloedig uit te stort, Here. Selfs al verdien ons dit nie. Daarom loof ons U, o Here, vandag en elke dag, dat U nie net naby ons is nie, maar in ons woon deur die Gees. Here, ons wil vra, help ons in hierdie tyd om stil te word en ons harte voor te berei vir die wonder van Christus se geboorte. Versterk ons geloof dat ons net soos U in die eenvoud van die krib na ons gekom het, U steeds kom in alledaagse lewens, in ons pyn, in ons vreugde, in ons hartseer en uiteindelik op die dag van U glorieryke wederkoms. Leer ons om soos Maria te sê, laat dit met my gebeur volgens U wil en U woord. Maak ons harte ruim en ons hande oop, sodat ons U liefde en lig kan uitdra na 'n wêreld wat dors is na vrede en hoop, veral in hierdie Kerstyd. Immanuel, wees met ons en in ons. Vul ons met die vreugde en die vrede wat net U kan gee, sodat ons hierdie Kersfees werklik U koms kan vier. Nie net in ons tradisies nie, nie net waar ons woon nie, maar in ons diepste wese waar ons ook al heen gelei mag word en wees. Ons bid dit in die naam van Jesus Christus, ons Here en ons Verlosser. Amen. Gemeente, ek groet julle in die naam van God die Vader. Ontvang sy seën, sy liefde en sy vrede. En mag jy in hierdie Kerstyd die nabyheid van die Heilige Gees, die liefde van God die Vader en die gemeenskap van Jesus Christus met jou wees en ervaar elke oomblik. Amen. Baie dankie dat jy vandag tyd geneem het om saam met my in te skakel, om rondom God se woord by mekaar te kan kom. As jy wil deel word van die gemeente, wil ek jou aanmoedig. Ons Kerssangdienste is ongelukkig al reeds verby, maar kom woon ons eredienste by. Kom skakel in, kom gebruik jou hande, jou woorde, alles wat en wie jy is, om die Here te dien en by mekaar te kom. Maak SA Gemeente jou nommer 1 netwerk, want daarin word ons aan mekaar en aan God verbind. As jy 'n finansiële bydrae wil maak, die skyfies wat hierna sal volg, gee jou die geleentheid en die informasie om ook so te doen. 'n Baie geseënde Sondag en 'n geseënde Advent en Kerstyd vir jou en elkeen wat vir jou lief en dierbaar is. Tot volgende keer. Totsiens.